Welkom bij Tekterrein, ek is Theo Foster. Het is alom bekend dat boere omgee mense is. Eerstens vir nuwe boere, vir mense in die gemeenskap, mense wat wil toetree, maar ook die maatskaplike nood in gemeenskappe. En ons gesels in hierdie program meer hieroor en ons kyk in detail na van die aksies wat plaasvind. Tian Venter van Farmsol en Jacques Basson van Number 7 Media kuier by ons in die ateljee om te gesels oor ongelooflike ontwikkelingsprojekte. Dan sluit Omri van Sail van Agri SA by my aan en ons bespreek die besondere vennootskappe in die industrie om uit te reik na behoeftige gemeenskappe. Die span van John Deere is dan weer op hulle pos en vertel ons meer van die splinternuwe 7R trekker. Onthou ook dat daar weekliks bonusmateriaal gelaai word op die Tekterrein webtuise. Gaan loer gerus. Kom ons kop af. Wel, ons kyk na die goed wat boere doen. En saam met my ateljee is Jacques Basson. Jacques, ek wil met jou begin. En Tian, eers baie welkom en baie dankie. Baie dankie. Jacques, kom ons begin. Jy het 'n potgooi reeks begin. Verduidelik my eers net, wat is 'n potgooi reeks? Wat noem jy dit? En hoe het jy dit ervaar? Wel, jy het baie tyd, sê, want dan nou een potgooi is wat ek altyd sê, is nie gisterse radioprogram wat digitaal gestoor word nie. Dit is een niche audio opname, natuurlijk in hierdie geval is Boerpot toe gedoop in samenwerking met John Deere. En ek fokus op die besigheid van landbou. Ek stel belang, want hierdie boere natuurlijk, van hierdie manne is so groot, die portefeuilles bestaan lankal nie net primair uit die boerdery uit nie. En is interessant om te hoor hoe hulle diversificeer, wat om nie te doen nie. Weet hoe lyk daai besigheidsidees en strategie en weer eens om net het aan die groot klok te kan hang. Jacques, as jy kyk na die reeks Boerpot en jy lig 'n paar elemente uit of wat op uitstaan, geef ons 'n bietjie agtergrond. Ek dink wat vir my fascinerend is, weet, en ek was onlangs in Parys gewees en met die boere daar, twee broers gesels, vierde generasie Parys boere, en hoe hulle uiteenlopende benadering sê, redes vir waarmee hulle boer, en ek bedoel, hulle is letterlik 1/2 uur van mekaar af, so nommer 1 in dieselfde dorp, selfde familie, en hulle het net twee verskillende maniere van boer, en al twee se redenasies en strategie is suksesvol. So dis vir my ongelooflik hoe divers boerdery is. Weet, ek weet ouens wat dink altyd, boerdery is nie 'n besigheid nie, maar dis al daai, soos sê die Engelsman sê, daai moving parts wat ongelooflik is. Maar ek dink veral wat ek sien wat vir my inspirerend is en interessant was ook in Upington waar jy, veral nou met die debakel om die waterregte, waar van, weer eens, die Van der Kol familie, vierde generasie, Roosentjie boere onder andere, maar waar jy weet, jou goud is die Oranje rivier, en as jy grond het sonder waterregte, is jou grond niks werd nie, en as jy waterregte het, wat die gemeenskap, die plaaslike gemeenskap, baie van het, en jy het nie grond nie, beteken het nul. So wat hulle begin doen het, is om die waterregte te gebruik as equity, of weet, is om in te koop in hierdie joint venture in die JV, waar hulle dan langs mekaar boer, maar baie belangrik, die gemeenskap het nou toegang tot die mentors, tot die vierde generasie, se know-how wil ek sê. Maar ja, net 'n ander manier van hande vat, so wat vir my baie inspirerend is hierdie volhoubare besigheidsmodelle wat hierdie boere na die tafel toe bring. Tian, julle word baie keer na verwys as boere van boere, farmers of farmers. Wat is die konsep? Okay, so die hoofsaaklike konsep, denk ek, is om opkomende boere te lei, om die regte besluite te maak, en om in parallel met hulle te boer, en hulle in so'n manier te help om die regte besluite te neem oor die langer termijn, en hulle half te boer vir die toekomst, en hulle regte kry vir die kommersiële sektor, om op die ou end hulle uit te skuif uit die opkomende mark uit, en in 'n kommersiële mark. En hoe voel jy, is dit suksesvol? Werk met die modelle? Dit is ongelukkig een baie moeilike praktyk. Ek dink daar was al baie maatskappye, kommersiële boere en corporates en al die klas van dinge wat het aangepak het. So dit is een uitdagende sektor. Maar ek dink van my kant af, vir Farmsol Afrika het ek goeie moed. Ek dink ons is besig om in die regte richting in te beweeg, vooral met die nuwe mechanisasiepraktyke wat ons aanpas. So ek dink dit is iets wat wel op die regte pad is en wat sukses toon. Hoe voel jy daaroor? Ek dink die wat twee goed wat uitspring, Theo, is natuurlik, en ek het nou op die grond gesien wat Farmsol doen met een van die vroueboere wat nou, dis die mentorskap komponent, wat weer eens uitgespring het. Jy weet, sy vertel vir my hoe sy haar eerste oes dood gegif het, en sy die verkeerde gif gebruik, net omdat sy nie geweet het nie. En die realiteit is, jy kan nie hierdie goed gaan Google nie. Weet, so weer eens wat Farmsol, en ek is baie uitgesproke oor besigheidstheorie, is te veel theorie.
Dieselfde met boerdery is baie theorie, maar nou kom hier die praktische wat om nie te doen of wat om te doen komponent. Via die mentorskap programme en ondersteuning wat bijvoorbeeld Farmsol naar die prentjie of naar die partijtje toe bring. En dit is een recept, een wenrecept verseker. Tian, hoe voel jy oor die toekomst? Maak ons vordering. Ek dink wel so. Ek dink een van die belangrike besluite wat Farmsol onlangs geneem het, is om weg te beweeg van jou flat rate approach af as het kom by jou boer. Ek dink om aan te sluit by wat Jacques gesê het, jy weet, een boer langs een ander boer se werkspraktyke kan helemaal verskil en dit suksesvol vir al twee van hulle. In die verlede was al baie van 'n sambreel approach, as ek het so kan sê, wat geneem is oor al die boere. En ek dink dis waar John Deere en al die ander mechanisasie ouens inkom met presisieboerdery. En hoe ons dit gaan integreer in opkomende boere in. Ek dink dit is een van die warm topics op die huidige oomblik wat ons moet aanraak, hoe om hulle bloot te stel aan die nuwe tegnologie wat in die sektor inkom. Ongelukkig was daar in die verlede maar 'n manier gewees wat toerusting gegooi word na hierdie boere toe en opleiding gegee word op hierdie spesifieke toerusting, maar nie noodwendig vir hulle in meer detail vertel word en verduidelik word wat die capabilities is van die toerusting nie. So ek dink dit is my groot fokus, hoe mense gaan hande vat met die mechanisasie verskaffer John Deere, wie ook al dit mag wees, om presisie plantery in opkomende sektors in te werk. So en ek dink in daai opsig is ons besig om vorentoe te gaan. John Deere is besig met baie interessante produkte wat opkom, so ja. Wat my altyd opval en julle enige van julle kan inkom hierby is die opbrengsgaping tussen kommersiële boere in terme van tegnologie, maar net ook in terme van kundigheid. En daai selfde opbrengs wat jy sien wanneer die persoon nie noodwendig die kundigheid of die tegnologie het. Daar is toch een massieve gaping tussen hierdie twee. Sien jy dat hierdie gaping deel van 'n oplossing kan wees? Verseker, Theo, ek en Tian het ons nou lekker gesels het voor die tyd. Weet, een van die goed wat opgekom het onlangs ook is, weet, hierdie boere, nou sit jy met 5 miljoen rand trekker en trekkers, jy weet, en ek sê toe vir een boer nog, is interessant, jy weet, die woord trekkerdrywer is verkeerd. Hierdie ou is soos een loods. Hy is besig om 'n computer wat toevallig 4 wiele het, rond te ry. En sy bekommernis is dat sy beste ouens is 40 plus. En jy het 'n jonge generasie boer of talent weet wat nie deurkom nie. So wie gaan nou daai 5 miljoen rand trekker, maar meer belangrik, hy sê, dis nie dat ek die ou gou-gou vir 'n spin kan vat op my lande met my trekker en kyk of hy dit kan, jy weet, om hom te leer nie. Daar is die tyd vir dit nie en ons gaan nie daai risiko neem nie. En ek weer eens en ek het dit toe nog vergelyk met 'n Boeing loods. Hy vlieg, hy oefen in 'n simulator. 'n simulasie, en dan gaan klim hy, en dan, jy weet, want dit is hoë risiko, baie duur. Goed, en wat ons bespreek het, is die potensiële geleentheid selfs vir trekker simulators, om die nuwe generasie trekker loods op te lei, maar ook baie belangrik in terme van die impak op die gemeenskap. Hierdie ouens is die rockstars, en hulle is werklik soos die loods is, soos in die ou, jy weet, TV, stap hy, kaptein, en nou nog is 'n kaptein van 'n Boeing verbystap en dan draai allemaal om. En die gemeenskap kyk op na hierdie ouens en hulle aspireer, want hulle kry meer as 3 keer die salaris. So hierdie gaan baie verder as net 'n trekker drywer. Dis 'n inspirerende rol wat die gemeenskap opkyk om sê, weet jy, ek wil 'n loods word van so 'n computer versus, ja, ons gaan pluk nou maar weet, algemene handarbeid type van ding wat ongelukkig werk skep, maar dis nie inspirerend nie. Jacques, ek dink om te raak aan dit, ek dink jy weet dit is een van die groot aspekte is hoe integreer ons hierdie tegnologie met opkomende boere. Soos wat ons nou bespreek het. En ek stem volhard saam met jou. Ek dink dis iets wat ons regtig moet inpak. Aan die ander kant van dit is dit altyd, en dit is 'n bietjie van 'n kliseë om te sê, maar is altyd opleiding in die sin van die grondkwessie ook. Ongelukkig op die huidige oomblik word baie van die opleiding wat gedoen en training wat gedoen word deur mentors op die grond is baie 'n general overview, as ek het so kan stel, met grondoplossings. En ongelukkig is boerdery 'n wetenskap. En daar moet baie meer tyd gespandeer word op die grondkundigheid van die grond en nie noodwendig op kom ons tik net 'n boks van ons training gedoen nie. En ek dink dis wat Farmsol fokus om vir hulle te sê, luister,
daar is een groot impact als je calcium-magnesium verhouding niet reg is, nie, of als je pH niet reg is. Nie. Dit is iets wat die alledaagse opkomende boer niet noodwendig die kundigheid het nie. En hulle word voorgesteld om net elke jaar fosfate te gooi, en niet die regstellings te doen en wat die regstellings actually kan behalve. Nie. So op die einde van die dag, denk ik, is een combinatie van die twee. Kom ons gaan en focus op diepte, wat ons kan bereik met die opkomende boeren, met die grondregstellings en met grondkundigheid. En dan ook, hoe integreer ons hierdie nieuwe technologie om hulle verder te help. As ek net vannacht, Jan, wat jy het genoem nou, hulle is klaar bezig met de tracker simulator, nee. Wat is het nou? Of mag je dit niet zeggen? Nee, dat is ongelukkig niet ons wat bezig is daarmee nie. Dat is een PlayStation 4, PlayStation game wat uitgereik is, Farming Simulator 2020. En ek het nou so rukkie terug gehoor waar John Deere gaan integreer met hulle om specifiek te focus op variable rate application binnen in die speelietjie. En dat is een van die... Ja. Dus, maar dit wys jou net hoe ongelooflik die landbousektor ontwikkel. En het gaan ander manier wees om jong mense by te kry. Jacques, baie dankie. Tian, baie dankie. Wel, ruk gelede vertel een boer vir my dat een van sy trekker operateurs is Engelse term gehedant. En hy dink dis waarheen dit gaan. Dit raak duur technologische besighede, dit raak kundigheidsvlakke en wie weet, miskien is dit deel van die oplossing. By my in die ateljee is Omri van Sail. Nou, Omri het geen bekendstelling nodig nie. Omri, baie welkom. Dankie. Ons kom uit 'n baie moeilike periode. Ons weet nie eers wanneer dit gaan eindig nie. Wat het landbou gedoen om het reg te kry, om deur hierdie hele periode amper 'n stabiliserende faktor te wees? Ja, ek dink aan die een kant was ons 'n essensiële diens. So ons kon aanhou om voedsel te produseer. Aan die ander kant is boere planmakers. So baie van hulle moes planne maak in hierdie tyd. Ek meen as jy 'n boer is, 'n entrepreneur, en tot 'n groot mate het ons planne gemaak om die industrie te help stabiliseer. Ons het verskeie uitdagings te bowe gekom, onder andere die uitvoere van wol, hawens, 'n groot klomp uitdagings wat ons en ek dink wat het baie lekker maak is dat boere weet wat hulle doen. En dit maak 'n groot verskil, want ons voedselwaardeketting in Suid-Afrika is die beste in Afrika. En ek dink dit het tot 'n groot mate bygedra tot die sukses. Kom ons kyk so 'n bietjie net na van hierdie projekte en vir alle projek wat gegaan het oor surplus kosproduksie. Nee, ek meen dit was 'n uitstekende projek wat ons geloods het en ons het dit gedoen saam met ouens soos Resousel hier en daar's verskeie ander rolspelers wat daaraan deelneem reg deur Suid-Afrika. Die boere het gewys dat hulle omgee. Hulle kan gemeenskappe help om voedsel seker te bly en tot 'n groot mate het ons het duisende mense gehelp met voedsel, met praktiese oplossings. En ek dink, jy weet, vir Suid-Afrika van nou af in die toekoms gaan sulke inisiatiewe net al hoe belangriker word. Omri, hoe sien jy die rol in die strategie van AgriSA vorentoe? Wel, ek dink vanzelfsprekend is landbou een van die belangrikste bates in Suid-Afrika. En ons boere is, dink ek, een van by verre een van die belangrikste bates. So ons strategie vir die toekoms gaan moet wees om 'n wesentlike ekonomiese bydrae te lewer in landbou in Suid-Afrika en breë, en om seker te maak dat ons op 'n praktiese vlak boere na die sal in staat stel om te doen wat hulle goed doen, en dit is om voedsel te produseer. En samenwerking binnen die waardeketting is van kardinale belang om dit te bewerkstellig. Een van die organisaties wat 'n groot verskil maak is Food Forward SA. So Food for South Africa's model is predicated on what we call food banking, and that involves the collection of edible surplus food from the supply chain. So agri sector, farmers, producers, the manufacturing sector, as well as the retail sector. We take those surpluses for free from our supply chain partners. We bring it into our warehouses, we check it, we sort it, we store it, and then we redistribute that to close to now 900 non-profit organizations across the country that offer verifiable services in communities throughout South Africa. Farmers are compassionate, farmers are caring. They, you know, they love the earth, but they also love that the fruits of their labor are getting to people that need it.
Maar Omri, daar was dan ook specifieke individuele gevallen. En individuele gevallen wat verantwoordelijkheid geneem is door boeren. Vertel me een beetje daarvan. Ja, kijk, ik ben boeren is bij verre die mensen wat goed is op hulle eie initiatief doen en niet noodwendig publiciteit zoekt daarvoor. Maar een goede voorbeeld is bijvoorbeeld Resau Selee van Laaste Drift Boerdery wat ingespring het en al duisende mense gehelp het wat insluit sy werkers met voedselvoorsiening. En weet, dit is maar een voorbeeld van die landbouwsector in Hebreë wat ongelooflike groot bydrae kan lewer tot voedselsekerheid op een baie op een plaaslike vlak en in baie afgeleë areas. Kom ons gaan kyk precies wat het Resau reg gekry. Ons was baie gelukkig dat ons kon aangegaan het normaal met ons producties. En ek denk een van die groot goed wat ons hier uitgesien het is in die lockdown periode wat ons van ons seisonale werkers moes afgesit het, wat traditioneel afgaan, kon ons aangaan om hulle te bly voorsien van voedsel, want hulle kon nie ander werk kry nie. Ek denk ook ons sit in die gelukkige posisie met die hoeveelheid verskillende groentelyne wat ons het en die fasiliteite wat ons het om te kan verwerk. En ons het net gevoel, ons moet ons deel bring en ons deel gee vir mense wat nie het nie. Die wat ons voed is ongeveer tussen 800 en 1000 bokse groente in 'n week. Ek denk dit is vir tussen 800 en 1000 gesinne. In die begin was het net groente en vrugte en ek denk naderhand het die mens begin agterkom, maar dit is nie al wat die ou van kan lewe nie. En as ons dankbaar met donasies wat ons gekry het, spesifiek met Jarab via Agri Suid-Afrika, wat ons dry goods kon begin bysit het. So die ou het sy vrugte, uit sy groente en hy het sy proteïen wat kan bykom. En dit klink nou snaaks, dis 'n blikkie baked beans met sy saus by. Dit is soya mince wat ons bysit, ons sit 'n sakkie mieliemeel by. Ons sit van die oksou by wat die ou sy sop van kan maak. Ja, as ek sê, ons het so tussen 800 en 1000 bokse een week gedoen gesinne. En dan was ons ook by verskillende sopkombuise betrokke. En nog steeds, wat lyk dan op of ons het op 'n minimum van 800 kan kom, maar dit kan ook meer wees wat mense 2 tot 3 keer een week eteskoel gekry het. Uiteraard was Resau nie die enigste boer nie. As een mens rondpraat, rondlees, rondgesels, het die oorgrote meerderheid boere hierdie rol opgeneem en hulle bydrae gemaak, veral omdat ek denk daar was in baie gevalle die regering nie na die partytjie toegekom wat betref sosiale dienste. Landbou het. En Omri, dis die punt wat ek met jou wil verder praat. Volgens my, daar was baie kritiek by tye, daar was baie verskillende opinies, maar uiteindelik het landbou gewys waarom dit 'n essensiële industrie was. En landbou het amper hierdeur gekom as 'n baie sterker industrie. Hoe gaan julle dit regkry om daai beeld verder uit te bou en hierdie momentum as 'n essensiële industrie uit te bou? Wel, ek dink die een van die kerndele is om te sê wat so is dat baie meer boere het deelgeneem aan hierdie veldtogte en doen dit eintlik sonder enige publisiteit op 'n daaglikse basis. Jy weet, dit gaan van om skoolgeld te betaal namens mense tot om voedselhulp te gee. So ek dink dit is iets wat mens ook in ag moet neem. Daar's 'n klomp goed. Ek sê altyd landbou is die gom wat die plek aan mekaar hou, wat die ekonomie eintlik aan mekaar hou. En dan vir die toekoms dink ek landbou is uitstekend geposisioneer. Ek dink om te verstaan dat in 'n tipe van 'n COVID situasie waar jy amper van niets af moet begin met ekonomiese groei, met ontwikkeling ensovoorts, is landbou die grootste bate wat ons het in Suid-Afrika. En deur saam te werk en deur hande te vat met 'n baie groter hoeveelheid spelers en om landbou so te positioneer, dink ek is essensieel vir die toekoms. Omri, dan het heidaglik die droogtehulpfonds, waar staan ons daarmee? Ja, ons het nou 5 jaar terug droogtehulpfonds begin. Ons het al 25 miljoen rand spandeer daaraan, waarvan die waarde natuurlik baie meer is. Ons het al meer as 14.000 boere gehelp in die proses en gemeenskap. So ek dink as 'n strategiese prioriteit is dit nog nie 'n strategiese prioriteit vir noodwendig vir die regering.
maar dit is vanzelfsprekend ontzettend belangrijk om voedselzekerheid te bewerkstelligen in een land. So daai klem gaan ook moet verskuif en daar gaan meer inzetten moet wees om dit te bekamp. Dan laastens Omri, landbouw vandaag en 6 maanden geleden, hoe zou je dit beschrijven? Die positie verbeter, verswak, waar zou je dit sit? Ik denk die positie het verseker verbeter. Ik denk die mense in die stede besef noodwendig wat de boer doen nie. Je stap in een winkel in en je koop kos daar, maar je beseft niet altijd waar die kos vandaan komt. En dis een van die positioneringsaspekte wat ons regtig as die klem op gaan moet verskuif. Om te sê, waar kom die kos vandaan en hoe kom dit op die winkel rak? Wanneer gaan mense besef wat sy bate ons het in ons boere? Omri, baie dankie. Baie dankie, Tien. As ek kyk na die afgelope klompie maande, dit was 'n ongemaklike maande, maar daar's 2 sektore wat vir my uitgestaan het. Een was natuurlik gesondheidswerkers, die mense wat heel voor in die linie staan, maar die ander was daai mense wat gesorg het dat die voedselwaardeketting regdeur kom tot op ons bord. En ek dink as ons uit hierdie COVID-epidemie gaan kom, miskien oor 1 jaar of 2, gaan daai 2 sektore hernieude klem kry. En ek dink dis die 2 sektore wat na vore getree het en dit gaan wees hoekom ons hier uit gaan kom. By my in die ateljee is 2 van die gesoute John Deere gaste en ons praat spesifiek oor die splinternuwe 7R trekker. Ek wil by jou begin, Renico, die 7R trekker, die splinternuwe 7R trekker, waar pas hy in die reeks in? Dankie Tio. Ons is baie opgewonde om die 7R, ons kyk in die 7R210, so hy staan 210 perdekrag. As ek hom vergelyk met die 6M, is dit ons grootste 6M is 195 perdekrag, so hy is wel net 15 perdekrag groter. Maar vir die 15 perdekrag kry jy 'n meter langer trekker. Hy is ongeveer 2 ton swaarder. Jy kan hom bestaan met dubbelwiele agter wat die 6M nie kan doen nie. Hoor lift capacity en ook hoor het hydrauliese vloei. So vir die 15 perdekrag kry jy baie meer, baie swaarder, groter trekker ook as jy hom vergelyk met die 6M. Dan as jy kyk na ons kleiner 8R, 8R230 en 7R220, 20 perdekrag verskil, maar hy is nou weer korter, hy is ongeveer so 'n meter korter en so 2 ton ligter weer as hy, so afhangende van die kleinste behoeftes, wat lekker is van omdat hy 'n bietjie korter as die 8R kan en skerper draai ook. Die 7R kan ook bestaan word met IF en WF bande. So wat is die verskil tussen dit? Ja, die IF en die WF bande staan vir increased flexibility en very high flexibility. So wat jy kan doen op die 7R, hy kan het, op 'n IF kan hy 20% swaarder kapasiteit dra teenoor gewone bande of hy kan dieselfde kapasiteit dra met 20% laer banddruk. So hy gee vir jou 'n groter voetspoor, minder kompaksie op die grond einde van die dag en dan dieselbesparing vir die kliënt ook. En as jy kyk na die WF, presies dieselfde, maar is net 40%, so 40% swaarder of 40% minder banddruk wat jy nog groter voetspoor gee. Freddy, die tipe van spesifikasies of modelle wat uitkom in hierdie reeks, wat is daar? So Tio, baie dankie. Die 7R het ons die 7210, 210 perdekrag trekker. Hierdie trekker, daar is verskeie ander modelle waarin ons werk om na die mark toe te bring wat huidiglik nog nie beskikbaar is vir ons nie, maar dit gaan maar basies oor diesel en engine tegnologie wat nog waarvoor ons mark nog nie gereed is nie. Maar in die trekker self soos ons gesê het, dit is basies soos 'n Mini 8R. Jy het basies jouselfde kajuit, jy het dieselfde bestuursmiddels, dieselfde tegnologie en dan het ons ook geluister na ons kliënte. Soos wat Renico ook gesê het, ons luister na ons kliënte en ons het 'n groter, sterker as ingesit vir die trekker met die dubbelwiel applikasie sodat jy 'n groter planter op die 3-punt en groter masjinerie kan sleep met die trekker. En dan die bande is ingesluit daarbey. Aanwending, waarvoor gebruik mense dit?
So die 7R, as jy hom bestaan met dubbelbande achter, is ideaal vir plant, soos Fred ook genoem het. Omdat hy die IF en die WF bande het, is ideaal vir dit. Hy het nouer bande met 'n langer voetspoor. So ideaal vir tussen rybuit in te pas. En as jy kyk, as jy met enkel wiele bestel, kan jy hom ook ideaal vir vervoer en ook vir large square bailers. So daar is waar die contouren bykie op en af is, het er extra perrekracht in die 6 om jy met een galat hier die contouren te kry met die meer perrekracht op die 7R. Nou, technologie in die type trekkers verander die hele tyd en gaan voor en toe. En een mens begin die term oor nieuwe generatie trekkers. Wat word hier die term bedoel? So die nieuwe generatie trekker, dit is basis waar ons die ontwerp van die trekker so begin aanpas dat jy 'n trekker ontwerp waarvoor die komponente gebruik kan word om oor en weer trekkers te bou. En die voordeel wat dit inhou is dat ons het nie meer 500.000 parte of hoeveel nodig en jou handelaar hoef nie soveel parte in sy voorraad te hou nie, want jou parte werk oor en weer op masjiene. So aan die einde van die dag is dit maklik om die trekkers reg te maak. Jy het nie spesiale gereedskap kamers en kamers vol nodig nie. So jy kan jou masjiene met minder parte en met minder gereedskap reg maak. En hierdie 7R val in daai type van vooruitgang of daai type van ontwikkeling. Dit is ja, excuse, en net om terug te kom, dieselfde soos met die agter, dieselfde kajuit, dieselfde ontwerp, so dit reg geklaar mekaar net daarso. As jy praat van 'n nuwe generasie trekker, praat ons meer van die meganika van die trekker, die parte. Maar die sagte ware is 'n ander storie. Dit is lankal al beskikbaar oor reekse. Ja, dis korrek. So die 7R incorporeer alles wat ons het op jou 6M, jou 8R. So kliënte hoef nie bang te wees dat hierdie trekker is so nuut dat ons hom nie kan bestuur nie. Hy het al dieselfde komponente, dieselfde 4640 displays, hy JD Link. Hy het die auto track ready. Al daai funksies is reeds in hierdie trekker en hy pas presies in by jou ander vloot trekkers. Renico, Freddy, weer eens baie dankie vir julle bydraes. Dis duidelik dat as jy kyk na die John Deere reekse en jy kyk hoe dit ontwikkel en jy kyk na die tegnologie, verseker word die klem geplaas op die boer, die verandering omstandighede en die behoeftes van die boer. Dankie vir die saamkyk. Hierdie is die einde van hierdie week se program. Volgende week fokus ons op landboufinansiering. Sluit gerus by ons aan, maar onthou ook om die webtuiste te besoek. Daar word gereeld bonusmateriaal bygevoeg. Van my, Theo Foster, tot ziens en mooi loop.